Hy baie welkom by SS11 se potgooi waar ons 'n kort oorsig gee van elke dag se Sabbatskoolles. Ons is die kwartaal besig om te kyk na die Evangelie volgens Markus waar ons besig is om hierdie boek Markus te werk. Die weekse les les 11 is getiteld Verraai, verhoor en verloof. Vandag is ons by Dinsdag 10 September en vandag se titel is Getsemani. In handel oor Markus 13 vers 32 tot 42. Kom ons lees dit. Toe kom hulle in 'n plek waar van die naam geteëne was. En hy sê vir sy disippels: "Sit hier onderwyl ek gaan bid." En hy neem Petrus en Jakobus en Johannes saam met hom en begin ontsteld en benoud te word. En hy sê vir hulle: "My siel is diep bedroef tot die dood toe. Bly hier en waak." Intoe hy 'n bietjie verder gegaan het, val hy op die grond en bid dat as dit moontlik was, die uur by hom sou verbygaan. En hy sê: "Abba Vader, alle dinge is vir U moontlik. Neem hierdie beker van my weg. Nogtans nie wat ek wil nie, maar wat U wil." En hy kom en vind hulle aan die slaap en sê vir Petrus: "Simon, slaap jy? Was jy nie in staat om 1 uur te waak nie? Waak en bid." dat hulle nie ver sy kon kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Hy gaan toe weer weg en bid dieselfde woorde. Nou toe hy terugkom, vind hy hulle weer aan die slaap, want hulle oë was swaar en hulle het nie geweet wat om hom te antwoord nie. En hy kom vir 'n derde keer en sê aan hulle: "Slaap maar voort en rus. Dis genoeg, die uur het gekom." Kyk, die seën van die mens word oorgelewer in die hande van die sondaar. staan op laat ons gaan. Kyk, hy's naby wat my vraai. Jesus en sy volgelinge gaan oor die Kedronvallei na 'n tuin op die Olyfberg. Die naam van hierdie tuin, Getsemani, en dit beteken oliepers. Hierdie naam dui aan dat daar waarskynlik 'n oliepers naby was. Niemand weet egter vandag waar hierdie pers was nie. Wanneer die Romeine al die bome op die Olyfberg afgekap het, toe Jeruselem in 70 na Christus vernietig het. Jesus laat die meeste van sy volgelinge by die ingang van die tuin agter. Hy gaan dan verder saam met Petrus, Jakobus en Johannes. Maar hy laat ook hierdie drie dissiples agter en gaan alleen verder. Markus wys vir ons dat Jesus al hoe meer alleen en eensaam voel terwyl hy voorberei om vir ons sondes te ly. Jesus bid dat God sy lering sou wegneem maar slegs as dit deel van die Vader se plan vir hom is. Jesus gebruik die arameese woord Abba wat Markus as Vader vertaal. Abba beteken nie pappa of daddy so sommige mense leer nie. Die arameese woord vir daddy of pappa is Abbi wat 'n kind gewoonlik 'n jong klein kind gebruik het om sy pa aan te spreek. Die noemnaam pa in Afrikaans is meer nader aan die noemnaam Abba. Die woord Abba dui egter op 'n hegte gesinsverhouding. Jesus bid dat God sy lyding moet wegneem, maar hy gee homself in gehoorsaamheid oor aan God se plan vir hom. Gou sien ons dat God se antwoord op Jesus se gebed nie is. God sal nie die verskriklike lyding wat Jesus moet deurmaak wegneem nie. Hoekom nie? Omdat Jesus moet ly om ons te red. Daar is geen ander manier waarop ons gered kon word nie. Ons is dankbaar vir vriende wat ons in moeilike tye ondersteun. In Filippense 4 vers 13 praat Paulus oor hoe Jesus die een is wat om in staat stel om alles te kan doen. Dan sê Paulus vir sy vriende in vers 14 dat dit goed is dat hulle hom kon ondersteun. Jesus het op in getsemene begeer. Drie keer het hy na sy disippels gegaan vir hulp en vertroosting. Drie keer het hulle aan die slaap gevind. Uiteindelik maak Jesus hulle wakker om na sy verhoor te gaan. Jesus is gereed, maar sy disippels was nie gereed nie. Hemelse Vader, help my asseblief dat ek die tyd wat tot my beskikking is sal gebruik om voor te berei vir dit wat voorlê sodat ek nie soos die disippels onkant gevang gaan word nie asseblief my Vader ek bid dit in Jesus se naam amen baie dankie dat u vandag saam geluister het tot volgende keer godsryke seën